Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggend oordenking tyd saam. Boek Spreuke, ons kyk na die wysheid wat Salomo ons leer. Spreuke 17:10 sê, 'n persoon wat die Here ken, luister as iemand hom op sy foute wys. Hy neem dit ernstig op en dink daaroor na. 'N dom mens kan jy slaan en slaan, maar hy hou aan om verkeerd te doen. As ek hierdie woorde hoor, 'n dom mens kan jy slaan en slaan en slaan, is vir my soos die tien pla wat Egypte getref het. Ek bedoel, dis paddas en vliee en water en bloed en is oor. En hulle hoor net nie. Jy weet, daai paddas in die oggend, paddas in die middag, paddas in die aand, paddas in jou kos, paddas in die pad, punt, paddas in jou vleis. Ek bedoel, hoor jy dit nie? Sien jy dit nie? En dan kom Farao en sê hy, okay, nee, julle kan gaan. En dan Mora en draai om en sê, nee, julle kan nie meer gaan nie. En dan tref alles om weer en weer. My vraag is, hoeveel van ons leef nie so nie? Ons leef met bekleierry en seer. Ons leef met hartseer, oor en oor en oor. Ons luister net nooit nie, ons leer net nooit nie, ons maak dieselfde foute oor en oor, en ons kry oor en oor seer, en dan maak ons nog die woord en sê, ach, allemaal doen dit, ach, allemaal leef so, ach, niemand is perfect nie, niemand is volmaak nie, ach, allemaal maak foute. Hey, wil jy oor en oor en oor seer kry? Wat van luister? Een wijse mens luister, hy gee ag op woorde, hy verander sy lewe, hy pas sy koers aan, hy bekeer om, hy draai om, hy leef anderster. Mense, Jesus het gekom, dat ek en jy wyser kan leef, dat ek en jy beter kan leef. Jesus het gekom sterf, sodat ons ewige lewe nou al kan begin met geluk en vrede en wysheid. Wees 'n wyse mens, luister, gee ag, verander, bekeer, draai om en leef soos wat Jesus gesê het, jy kan leef. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir die wysheid, dat ons hoef nie oor en oor seer te hê en dieselfde resultate kry. Dis net 'n dwaase mens wat dieselfde ding oor en oor doen en dink hy gaan 'n ander resultaat kry. Here, het ons geroep en gesê bekeer jouself. Draai om. Stap weg van jou verkeerde dae en ek sal jou seën en ek sal jou voorspoed gee en ek sal jou gelukkig maak. Ek bid nou vir mense om te draai, te bekeer, te verander en Jesus te volg en U sal ons gelukkig maak. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou herinner, al ons eredienste, al die platforms, op ons app, en die Facebook, en YouTube, en al die plekke, môre se eredienste, stap het saam met ons, groei saam met ons, en kom ons dien die Here. Goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80.000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer wat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.